Hallo my liewe maestro's. Ek is so opgewonde om julle te sien en vandag is ek hier om vir julle 'n storie te vertel. My naam is Juffrou Bernie en natuurlik is ek van Junior Jive. En soos wat ek gesing het, dis storietyd. Nou watter storie gaan ons vandag luister? Hierdie storie se naam is Parmant, geskryf deur Leon de Villiers en die illustrasies is gedoen deur Alzet Prins. Nou maatjies, na die storie gaan ons gesels oor hoe belangrik die lesie in hierdie storie is. Geniet dit saam met my. Parmant stap deur die bos. Ho ho ho! En wat het ons hier? Sê die olifant. Jy het die oulikste stertjie. Kom nader dat ek dit 'n plukkie kan gee. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Ooh, kyk hoe kordaat, roep die meerkat. Staan stil dat ek jou keeltjie kan kielie. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Wat 'n dierbare gevreetjie, lag die blou aap. Kom gee my 'n drukkie. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Maar kyk sulke skubbe, sug die jakkals. Ek voel sommer lus om daaroor te streel. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. O, wie is die fraai gediertetjie? Vra die vlakvark verbaas. Kom lê op jou rug dat ek jou maagie kan krap. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Oeh, oeh, oeh. Kyk die pragtige potjies, brom die luiperd. Ek wil sommer daaraan knibbel. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Ag. Het jy nie die lieflikste ou lyfie nie, giggel die kollaas. Kom sit hier styf teen my toe. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Uiteindelik kom Parmant by die rivier aan. Kyk hoe vol stof is jy, Parmant, roep 'n taamai groot krokodil. Kom swem saam met my dat ek jou lyfie kan was. Parmant kyk na die krokodil se honger glimlag en sy baie tande. Nee, sê Parmant en hy stap verder. Dit is my lyfie en ek sê nee, nee, nee. Ah, is dit tog nie my eie klein Parmant nie, vra die mamma krokodil. Waar loop jy rond? Ek het so na jou verlang. Parmant gaan staan styf teen sy ma se lyf. En wie se lyfie is dit die? Vra sy ma. Dit is my eie lyfie, sê Parmant. My eie lyfie. Maar almal wil daaraan vat. Die olifant, die meerkat, die blou aap, die jakkals, die vlakvark, die luiperd, die kollaas. En daardie ou groot krokodil met die baie tande. Dit sal 'n dag wees, sê Parmant se ma kwaai. Wat het jy vir hulle gesê? Dit is my lyfie en ek sê nee, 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 sê Parmant. Goed so, sê Parmant se ma trots. Maar mag ek maar hierdie ou lyfie 'n drukkie gee? Parmant kyk in sy ma se liefdevolle oë. Ja, sê hy en gaan gee sy ma 'n stywe, baie stywe drukkie. Fluit, fluit, my storie is uit. Nou maatjies, het julle agtergekom dat Parmant vir al die vreemde mense gesê het, selfs vir maatjies wat hy dalk geken het, daai groot tamaai krokodil, wat hy wel geken het want dit is deel van waar hulle bly, het hy nee voorgesê elke keer as hulle aan hom wil vat. Nou dit is 'n baie, baie, baie belangrike storie maatjies en 'n baie belangrike les vir ieder en elkeen van julle. Onthou, jou lyfie is jou eie. Dis jou eie lyfie. Sê dit bietjie saam met my. My lyfie is my eie lyf. Kom ons sê dit weer. My lyfie is my eie lyf. En net as ek ja sê, kan iemand my drukkies gee. Soos mamma. Mamma en pappa is baie lief vir jou, ouma en oupa. Maar as hulle aan jou vat, moet jy altyd gemaklik voel en vrede in jou hartjie hê. Nou mamma en pappa, julle is meer as welkom om verder met julle kinders oor hierdie les te praat. Maar intussen, maestros, ek hoop dat julle vandag hierdie storie saam met my geniet het en ek hoop julle gaan speel sommer lekker buite in die sonskyn. Och, dit is deesdae het ons die mooiste dae en die sonnetjie skyn helder. Een van die dae is dit lente, dan gaan ons weer blommetjies sien en ons gaan sien die blare en die gras word groen en ek kan nie wag daarvoor nie, maatjies. Intussen moet julle soet bly. Ek is lief vir julle. Tot volgende keer. Liefde van Juffrou Bernie. Tata!